hier is die meisie wat in Suid-Afrika wen. Ja. Behalve vir die feit dat sy awesome pryse kry. Ja. Gaan sy na juffrou wêreld toe wat soos in Asie gewoonlik is en juffrou universiteit. Ja. So dis twee verskillende kompetisies, maar die meisie hierso doen albei. Ja. Want ek dink die mense wat in beheer is van die pageant hierso het soos al twee lisensies gekoop. Ja. En die verskil in Nieu-Seeland is daar's twee, dis is, die werk ons is een bezigheid, jy weet, jy koop soos die franchise en dit is hoe dit werk. Sy het nie die Miss Universe franchise gekoop vir Nieu-Seeland. Yeah. En dan sal iemand anders te wat die Miss World gekoop het. So ons het actually twee men vir Nieu-Seeland, ons het die Miss World Nieu-Seeland en jy is nou die Miss Universe Nieu-Seeland.